Dat hy. Kom ons kyk net so vinnig na die pryse. Solid aluminium, baie nice. Is 'n everlasting ketty. Ek het baie baie sukses met die ding. Ek skiet natuurlik kan 'n toothpick afskiet noem op 10 tree. Ek het al toothpick op 12, 14, 15 meter afgeskiet. Dalk was dit net luck. R300. 5 rekke, 100 staalballe, 100 keramiekballe. Wat hy? Hierdie aluminium, hy's net geanodize. Ek noem hom sommer die Ferrari ketty, want hy het daai perd op agter het hy magneet. R300. Al die ketties kom met 200 onderskeidelik keramiekballe of staalbalbeertjies. Dis die ronde rek. Maar die manne vertel vir my altyd, man, die ding skiet harder as 'n plat rek. Proef is in 'n pudding, gaan kyk op my video's. Hy doen dit nie. Maar hy is 550 stainless steel ronde rek. Average spoed op hulle is 280 voet per sekond. Nou gaan ons na die ander metaal toe. Ek weet nie wat dit regtig is nie. Maar hy het gewig aan hom. Ag, ek sal hulle verkoop vir so, kom ons sê 450. Baie nice ketty, baie solid. Jy gaan nie wear and tear op hom kry nie. Daar is hy. Dan gaan ons oor aan die ander klas. Dit is my persoonlike ketty. 550 solid stainless steel. Die rek. Baie nice. Baie nice. Solid stainless steel 550. Daar is die eerste ou bakkie ketty. 550. Solid. Hierdie goed wat lekker is, omdat jy kan hom in die water gooi, kan hom in die seewater gooi. Jou toutjie gaan dalk na tyd beskadig of jou band. Maar hy gaan niks oorkom. Jy kan maar trap ook op hom. Die werk bly altyd dieselfde. Stainless steel, baie nice, lekker grip aan hom. Skiet baie goed met hulle. Maar basically soos myne hierso. Stainless steel, 550. Dan baie ouens sê vir my hulle hou nie van al hierdie configurations en goeders hierso so, soos daai nie. Ek het die ene, plain straightforward. Ek dink amper hy word in dieselfde fabriek gemaak. 550. Solid, solid, solid stainless steel. Okay. Alright, hierdie gaan ek nou-nou wys, dat ek net gou daar kom. Hierso is een van my nuutstes wat ek ingekry het. Ek het al so 'n paartjies van hulle verkoop. Solid staal bo, hierdie lyk vir my is aluminium. Baie nice, jy kan 'n breë band op hom sit. Die goed is baie, as jy hom reg vashou, daar's nie deviation nie. Ontsettend lekker om te skiet. Hulle is R700. Hierdie een is 650. Hy het hierdie mooi grip op hom. Carbon fiber, solid stainless steel bo. Solid stainless. Dis baie nice ketty. Ek het baie met hom al baie sukses gehad. Dan gaan ons na hierdie ene toe. Almal ken hom, die ou full grip, baie stabiel. Baie lekker ketty, R700. Ek het seker so 20 van hulle. Alright, kom ons gaan nou na technology toe. Technology beats it all. Vir ons lei ons aan die veld. Af is hy. Af is hy. Ek druk hom daar in. Klip hom vas, rek is op. Maar die het ek nog net een gekry. So dit is baie, baie, baie risky om hulle in die hande te kry. So dis myne. Ek gaan hom nie deel nie. Maar hier is een van hulle ook. Selfde. Technology beats it all. Klip op, klip af. R800. R850. Kyk, ek kan nog vir baie meer as dit in die mark ingesit het, maar dit is bietjie trial. Ek skiet met hom raak, ek skiet alles met hom raak. Ek kan 'n vuurtjie met hom afskiet. But I don't know, it's just not for me. Maar ja, nice to have. Ek het altyd een. So, daar is hy, ook stainless steel, R850. Daar is hy. Maak jy jou besluit. Dankie, lekker dag vir julle.